hoe dit lewens verander. Die lesing vandag is die allerheiligste. Ons het 2 aande gelede het ons die voorhof behandel en jy het gesien toe jy ingekom het die brandofferaltaar waar die offers geoffer is. Verloops elke een van hierdie meubelstukke is volgens skaal gemaak. Dit is hoe groot dit gewees het. Na die brandofferaltaar is die waskom. En toe het u deur die deur gekom wat die kleurvolle deur is. Jesus het gesê, ek is die deur. En die deur stel hom voor. Ons het ingekom tot in die heilige gedeelte. Nou, vandag gaan ons na die allerheiligste kyk. Ons gaan eers na die aardse gedeelte kyk, van die allerheiligste, en dan gaan ons na die hemelse kyk. Maar, jy onthou gisteraand, in die heilige het ons die tafel met die toonbrode, met 12 brode, die 12 stamme, en ons het gesien hoe dat die tafel met toonbrode stel die woord voor. Jesus het gesê, ek is die brood van die lewe. Dus ons gaan na die wierookaltaar, en die wierookaltaar stel gebed voor. Die brood is ons geestelike voedsel. Die wierookaltaar stel gebed voor wat ons geestelike asem is. En toe is gekyk na die kandelaar. En ons het gesien hoe dat die woord sê dat die kandelaar is gemaak van gesla goud, beaten gold. Goud stel die goddelike voor. Die olie stel die Heilige Gees voor. Jesus het gesê, ek is die lig van die wêreld. Ons het gesien dat die hoë priester het die kandelare aangesteek. En ons kan nie vir Jesus skyn as hy ons hoë priester ons nie aangesteek het nie. En ek bid dat u en ek vandag aangesteek sal word. Ons het gesien hoe dat agter die wierookaltaar wat die naaste aan die verbondsark was, wat agter die voorhangsel was. Agter die voorhangsel vind ons die allerheiligste. En ons gaan woensdag aand sien hoe dit werk met ons liggaam, hoe ons 'n tempel van God is, en waar sit my allerheiligste? En waar is my heilige? En waar is my voorhof? Maar dis nou vir woensdag aand. Die voorhangsel was die skeiding tussen die heilige en die allerheiligste. Wanneer die priester geoffer het by die wierookaltaar en die wierook opgestyg het, het dit opgestyg en oor die voorhangsel gegaan en op die verbondsark. Op die verbondsark was die Shekinah glory, die teenwoordigheid van God. Die 14e Abib, 3:00 in die middag, die paasoffer geoffer word. En toe op die dag, op die uur, volgens die profesie, toe die priester die lam wou slag, was daar ontstuiming in die natuur. En sedert dat die offer geslag is, het die mes uit die hand van die priester geval. Lammetjie het weggekom, ongedeerd. Want u sien, die lam van God
op die dag, op die uur, gesterf, en die voorhangsel het geskeur van bo tot onder. Die voorhangsel wat Christus se liggaam voorstel. Die woord sê dat sy liggaam is geskeur. Hy het sy alles op die altaar gelê. En in die allerheiligste vind ons die verbondsark. Hebreërs praat van hoe sy liggaam gesimboliseer is deur die voorhangsel. Want hy is die deur. Openbaring sê ook, ek het vir jou 'n deur gegee, 'n geopende deur, en hierdie deur is Jesus. Hy is die toegang tot die troon van God. In die allerheiligste van die heiligdom was die ark met sy deksel. Het word genoem die verbondsark, en bo oor die ark was die versoendeksel, the mercy seat. Christus self, wat die wet gegee het van Sinaï af, word genoem die engel van die verbond. Die instruksie was baie duidelik geweest om die ark te maak. Dit was spesifiek, en ek kan maar kom kyk, bring u maatband en kom meet die verbondsark. Dis hoe groot hy was. Al verskil is die verbondsark van God wat was met goud oorgetrek. Hierdie een is nie. Hy is net geverf. Die verbondsark was gemaak van akasia hout, die doringhout. Spesifiek die doringhout. Die afmeting was gegee presies hoe wyd, hoe diep en hoe hoog dit moes wees. En jy moet dit oortrek met suiwer goud. En steek die draaghoute in die ringe aan weerskante van die ark om die ark daarmee te dra. God was so spesifiek, soos die wierookaltaar draaghoute gehad het. En die tafel met die toonbrode draaghout, sodat hulle dit kon dra wanneer die ark verskuif moes word, en so die verbondsark met sy draaghoute. Daarna moet jy in die ark die getuienis sit wat ek aan jou sal gee. Die instruksie was altyd met die woorde soos die model wat ek jou gewys het. Waar was Moses toe God hom die instruksie gegee het? Op die berg. En ons het gesien met ons vorige lesings dat God het vir Moses 'n model gewys. Nou wanneer ons kyk na die verbondsark met die versoendeksel, die ark self was gemaak van doringhout, akasiahout, oorgetrek met goud. Die akasiahout stel Jesus se menslikheid voor, Jesus seun van die mens, en die goud stel sy goddelikheid voor, Jesus die seun van God. Maar die versoendeksel was soliede goud, goddelik, en binnenin die ark was staf, daar was die houer met manna, net soos God gesê het, hulle moes doen, en natuurlik was daar die 10 gebooie.
Dis interessant dat God gesê het, hulle moes dit skrywe van binne en van buite, aan weerskante. Hoekom aan weerskante? Ek wil hier even nou mooi kyk. Hier is wet nummer 1 tot 4. En hier is 5 tot 10. Indien hulle dit sou breek, as dit miskien gebreek sou word vir een of ander rede, kyk nou mooi, as hy in twee gedeel sou word, aan hierdie kant, 1 tot 4, as ek omdraai, van 5 tot 6. Al het hy gebreek, het elke helfte die 10 gebooie gehad. Niks, maar niks, in die heiligdom spesifikasie is per toeval nie. Elke ding is met 'n doel en vir 'n rede gegee. Een ark is een plek van veiligheid. Die eerste ark wat ons van lees is van Noag's ark, waarin die woord sê die regverdige mense van sy dag skuiling gevind het. Die tweede ene was die ark van Jochebed vir Moses se veiligheid gebou het. Twee arke wat ons van lees, ark van veiligheid. Die ark Godse skatkus. Soos in al die ander gevalle waar hout gebruik is in die konstruksie van die heiligdom, was die ark ook van doringhout gemaak, die akasia doringhout van die wildernis. Nou, sê vir my, was Noag en sy familie die enigste regverdige mense van sy tyd? Jy moet met my praat, asseblief. Was hulle die enigste? Ek sien antwoorde wat so lyk, en ek sien antwoorde wat so lyk, wat sê ja en nee. Hoekom het die mense wat nie in die ark was nie, verdrink, sterf? Hoekom? Die antwoord is eintlik baie eenvoudig. Hoekom het hulle gesterf? Hulle was nie in die ark nie. Is dit nie eenvoudig nie? Noag en sy familie het gelewe en die dood ontkom omdat hulle in die ark was. Dit nie beteken hulle was die enigste goeie mense van daardie tyd nie. Hulle was in die ark. Hoekom het Adam en Eva nie die dag gesterf toe God gesê het die dag as jy eet sterf jy nie? Hoekom het hulle nie gesterf nie? Hulle was in die lam. Die lam het gesterf. Dis hoekom die ark en die lam en Christus ons skuilplek is. Ons wegkruipplek. Die Hebreëse woord kafar verskyn eerste in Genesis 6 vers 14, waar dit praat van die ark toe God vir Noag gesê het, jy moet dit binne en buite met pik dig maak. Pitch it within and without, with a pitch. Nou, beteken dit enige iets, hierdie dig maak? Thou shalt kafar it within and without, with a kofar. Interessante woorde. Dit beteken, jy moet die ark van binne en van buite versoen, dis wat die woord beteken, met 'n versoening. Jy moet dit bedek met 'n bedekking. Met ander woorde, jy moet dit toemaak. Dis die woord versoening of atonement beteken om te bedek. Ek hou van die atonement, at one moment. Christus het ons weer met God versoen, sodat ons een geword het deur sy versoening.
Noag en sy familie was gered van die vloedwaters, omdat hulle in die ark was. Christus is ook 'n ark, in wie alleen ons veilig kan wees. Daarom is die verbondsark so simbolies van Christus. Versoening daarom beeld uit wat Christus aan God gegee het namens ons. Die versoendeksel, die mercy seat, was van soliede goud. Die Hebreëse woord kaparet kom van die oorspronklike woord kafar en word vertaal versoendeksel, waar versoening plaasgevind het. God het gesê, daar, op die versoendeksel, op die verbondsark, sal ek jou ontmoet. Ek sal met jou praat van die deksel af, tussen die twee gerubs uit, wat op die ark met die getuienis is. Het word die goue versoendeksel genoem. En ek gaan nou so 'n bietjie 'n geheimpie uitlaat, wat gaan gebeur later die week. Die toegang, the pathway to the throne, was van die brandofferaltaar, die waskom, die heilige en die allerheiligste. Dit is hoe die pad na die troon van God is. Maar wanneer God praat, dan praat hy van die allerheiligste af. En ons gaan sien hoe dit werk woensdag aand. Fantastiese simboliek in 'n menslike liggaam, 'n menslike heiligdom. Dan moet jy 'n deksel van suiwer goud maak. See, Christ is the God-natured, God-provided, God-fitted mercy seat. Bloed van die lam geneem van die brandofferaltaar en op die versoendeksel gesprinkel. Die kliptafels aan weerskante geskryf. Maak ook 'n versoendeksel van suiwer goud 2,5 L met sy lengte en 1,5 L sy breedte wees. Hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening deur die geloof. Die Shekinah, die teenwoordigheid van God, het gerus op die verbondsark, 'n simbool van Jehovah. Die woord Shekinah beteken die woonplek. Onthou ons tweede lesing wat ons gehad het, waarom die heiligdom? God het gesê vir Moses, bou vir my 'n heiligdom, hoekom? Dat ek onder julle kan woon. God wou tussen sy mense wees. Hy wou tent opslaan, as het ware. En dit is waar hy woon, in die allerheiligste. Dit is die tabernakel, die blyplek van God. Christus is die verbondsark. En hoe anders kan dit duidelik gestel word in die manier hoe dit gebou is, die materiaal wat gebruik is. Luther en Calvin het gesê, the law of God contains perfect righteousness. We therefore willingly confess that perfect obedience to the law is righteousness. As jy geregtigheid wil bekom deur wat jy doen, dan moet jy 100% elke toets kry, en elke eksamen, jou hele lewe deur. Dis die standaard. 100% gehoorsaamheid. Die ark was van doringhout, van binne en van buite, met goud bedek. Engel het gesê, Josef, seun van David, moenie bang wees om met Maria te trou.
want wat in haar verwek is, kom van die Heilige Gees. Dis nog 'n geheimpie oor Vrydag aand se lesing. Moenie Vrydag aand mis. Jesus die Seun van God, Jesus die Seun van die mens. Hy is die wat? Hy is die monogenes, the one of a kind. Daar is niemand. Hierdie skrywer het gesê, Christ satisfied the demands of the law in his human nature. He bore the curse of the law for the sinner, made an atonement for him, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Waar was die 10 gebooie? Binne in die verbondsark. Wie stel die verbondsark voor? Christus. Die ark is gemaak van akasia hout, sy menslike, oorgetrek met goud, sy goddelike. Die wet binne in sy hart. Omdat gehoorsaamheid aan die 10 gebooie noodsaaklik is, en omdat die Levitiese dag van versoening gesentreer was rondom die kamer waarin die 10 gebooie bewaar was, is die neiging om die wet meer as die bloed te beklemtoon. Toch, in die diepe, het alles met bloed gebeur. Nie die wet nie. Just as blood was the only thing that got the penitent in Israel through the earthly day of atonement, it is blood, Christ's blood, that gets the penitent through the heavenly day of atonement. Donderdag aand gaan ons vir u 'n nuwe identiteit gee. Sonder dit is dit onmoontlik om gered te word. Ek gaan nie nou vir u sê wat kom donderdag aan. Die genade troon het altyd die wet bedek. Die wet kom dus nooit in oorskou nie, want dit is die versoeningsdag en bloed versoen, nie die wet nie. Laat my toe om 'n persoonlike getuienis of ervaring met u te deel. Jare terug, toe ons dogter Marinda in matriek was, in die matriek afskeid, kom die jong mense altyd mos so net voor die einde van die jaar, voor die eindeksamen by mekaar, vir die matriek afskeid. En daardie aand het een van die jong, van die seuns, sy motorfiets gekom, en hy het al die meisies om die blok geneem, vir 'n ride. Toe het Marinda se beurt was, stop iemand nie by 'n stopstraat, sy was in 'n koma vir 'n week, net voor die matriekeksamen. Ons het baie gebid, en ek sê daar is baie van u wat ook vir haar gebid het. En een dag, nadat sy bygekom het met die operasie, sit by vrou Joey en ek voor die theater, wag, en die verpleegsuster kom uitgehardloop uit die theater uit en sê, "Meneer Pasus, julle moet asseblief jaag en gaan bloed haal." Dit was in die Kempton Park Hospitaal, en ons moes na die Benoni Hospitaal toe jaag, bloed haal, bloed nodig. Ons het Benoni toe gejaag en teruggekom, en toe ons daar in Kempton Park by die dorp inkom, so op 'n afdraande, dan moet jy weet hoe voel 'n vader en moeder hart. Jou kind lê in die theater onder operasie en ons bloed nodig. Toe ek so afry, toe sien ek onder is 'n robot, verkeerslig, en, maar daar is nie verkeer nie, en ek sien aan die regterkant sit daar 'n verkeerskonstabel so op sy motorfiets. Wag. En ek dink by myself, ek moet 'n besluit neem. Ek kan nie hier, die lig is rooi, ek kan nie tyd mors nie. En ek besluit toe,
ek gaan oor die rooi verkeerslig ry. Met die verkeerskonstabel wat sit en wag soos 'n volk. En ek draai en ek kyk so in my spieël, in my driespieël en ek sien, hier kom hy. Soos ek verwag het. Maar nou ry ek vinnig. Hy kom tussen langs my en hy wys vir my ek moet aftrek. Ek dink dit is onmoontlik, ek kan nie tyd mors nie. Ek moet die bloed by die hospitaal kry. En ek kry 'n ingewing, my vrou sit met die bottel bloed op haar skoot. En ek vat die bloed en ek wys vir hom en ek skreeu Kempton Park Hospitaal. En hy wys vir my, kom. En hy gaan voor my in. Met die sirenes aan. Ons jaag deur Kempton Park. Hy ry vooruit en hy reguleer die verkeer. En soos wat jy sê, mes, kom ons by die Kempton Park Hospitaal. Ek was so dankbaar vir daardie verkeerskonstabel. Maar hier is die punt. Die wet sê, by 'n rooi verkeerslig stop jy. Die wet sê, as jy nie stop nie, gaan jy 'n kaartjie kry. Is dit reg? Wat het die verskil gemaak? Die wet was nog steeds daar. Die wet is duidelik wat daai verkeerskonstabel moet doen. Wat het die verskil gemaak? Hoekom het hy my genade gegee? Toe hy die bloed sien. Toe weet hy. En dis hoe ek die heiligdom verstaan. Dis hoe ek die evangelie verstaan. Justice is when you get what you deserve. What we deserved that day was to receive a fine. Mercy is when you do not receive what you deserve. We didn't get a fine. Grace is you receive what you do not deserve. We were escorted to the hospital. That's grace. En dis presies hoe God met ons werk. Ons verdien die dood soos Adam en Eva, die ewige dood. Maar hulle het mercy gekry, genade. Hulle het nie die ewige dood gesterf nie. Inteendeel, hulle het genade ontvang, hulle ontvang die ewige lewe in Christus. Dit is die evangelie. Die genade troon, wat die troon bedek het, was nooit gelig of verskuif in die versoendag nie. Want dit is bloed wat red. Christus was die volmaakte lam, sonder gebrek. Hy is die volmaakte hoëpriester. Die wet vereis geregtigheid, 'n regverdige lewe, 'n volmaakte karakter, en die mens kan dit nie gee nie. Hy kan nie die vereiste van God se heilige wet self nakom. Maar Christus het na die aarde gekom as 'n mens. Hy het 'n heilige lewe gelewe en 'n volmaakte karakter ontwikkel. Romeine sê, maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet. Geregtigheid. Naamlik van God, deur die geloof in Jesus Christus, vir almal en oor almal wat glo. Die verlossingsgeregtigheid is van God, en dis deur geloof, en dis die geregtigheid van Jesus. Die sondaar kom met sy lammetjie, en in geloof doen hy wat hy moet doen. Bely sy sonde, plaas dit op die lam, en die lam betaal die prys, die losprys. In a way in which the sinner can attain to righteousness through faith. By faith
He can bring to God the merits of Christ, and the Lord places the obedience of His Son to the sinner's account. Dit is ongelooflike. Wat 'n pragtige simboliek is die verbondsark nie. Gemaak van doringhout, die vleeswording van Jesus, die menslike, bedek met goud, die goddelike, die wet binne in die ark, binne in hom. Jesus onderhou die wet, namens ons, Jesus vervul die wet. En geëerde skrywer sê, dat sy gehoorsaamheid word aan jou toegereken, asof jy dit gedoen het. En God behandel jou nie vir alles wat jy verkeerd gedoen het nie. Hy gee jou krediet vir alles wat Jesus gedoen het. Dit word aan jou toegereken, op jou rekening gesit, asof jy dit gedoen het. Toegemaak met 'n soliede deksel, the mercy seat van soliede goud. Goddelike Maar kom ons kyk na die allerheiligste in die hemel. Terwyl ons dan, broeders, vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus, die heiligdom in te gaan, na die allerheiligste te gaan, nie self nie, met sy bloed. Onthou u die teksvers in Johannes 5 vers 24. Sê Jesus self. Hy wat die Seun het, wat in die Seun glo, kom nie in die oordeel nie. Hoekom nie? Want die bloed van Christus kom in die oordeel. Hy staan in jou plek. Ook nie met bloed van bokke en kalvers nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeg. So sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is, om die sondes van baie weg te neem, vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag, tot saligheid. Kyk, ek het vir jou 'n geopende deur gegee. Dit is die hoofpad na die troon van God. Die allerheiligste in die hemel. Hier sit ons met aardse simboliek, die type, antitype, die allerheiligste in die hemel. God het gesê volgens die model, volgens die plan wat ek jou gegee het, alles wat ek jou laat sien het, die voorbeeld van die tabernakel en die voorbeeld van alles wat daarby hoort, so moet julle dit maak. Hoe moet ons die beelde verstaan? Baie mense dring aan dat die skrifgedeeltes 1 tot 1 ooreenstemming is tussen die aardse heiligdom en die hemelse. Brood vir brood. Wierook vir wierook. Kandelaar, lamp vir lamp. Is dit hoe dit werk? Want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak, 'n teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self, om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Nou, ons het so ruk gelede ook Daniël gelees, maar kom ons kyk wat sê, wat beteken Daniël 8 vers 14? En hy het vir my gesê, 2000 aande en morgens, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Nou het ons verskillende teorieë oor wat dit beteken. In 1844, en terloops, ek raai u aan, as u by die huis kom, gaan lees hoofstuk 24 van die Groot Stryd. Alles wat ek nou vir u gaan sê, kom daar uit. 1844, aan die einde van die profetiese tydperk, van 2300 dae het hy, dis Christus, die tweede en laaste fase van sy versoeningsbediening.
bediening ingegaan. Regverdiging van God se naam en eer, regverdiging van God se heiligdom en van sy volk. Jy sien, in die hemel het sonde ontstaan met Lucifer, wat beweer het dat God onregverdig is. En hy het 1/3 van die engele saam met hom geneem. Hy het hulle oortuig dat God is onregverdig. So, hierdie aantuiging is teen God. Dit is teen sy naam, dit is teen sy troon. Dit is teen die inwoners van die hemel. Dit is teen sy volk. Jy sien, as God daardie dag toe Lucifer en 1/3 van die engele finaal besluit het, ons wil niks met God te doen hê, kon God hulle uitgewis het. Dan kon en sou die ander werelddele gesê het, miskien was Lucifer reg. God is nie regverdig nie. As jy nie doen wat hy sê nie, maak hy jou dood. So God moes 'n plek vind om Lucifer sy ware kleure te wys. En ek het daardie voorreg om saam met God dit te doen. Ons dink daaraan dat ons nou, hoekom het ons so swaar kry, hoekom dit? Moenie daaraan dink nie. Dink daaraan en Dinsdag aand gaan ons vir u vertel van hoe hierdie aarde, wat die voorhof van die hemelse heiligdom is, wat 'n rol dit gaan speel, en hoe pas u en ek in? Dit is, wat het ek gesê, wat aand? Goed, onthou dit. Die omvang is buiten ons begrip. Die fokus is echter op die hemelse heiligdom, die setel van Godse regering, die kern, the nerve center van ons verlossing. Die toekoms van die hemel is afhankelijk op die regverdiging van Godse naam, sy heiligdom. Nou wat het precies gebeur in 1844? Die komst van die bruidegom. Die komst van die bruidegom vind plaas voor die bruilof. Die bruilof stel voor die ontvangst deur Christus van sy koninkryk. Alles hierdie is in hoofstuk 24. Jy moet dit gaan lees, die grote stryd. Die heilige stad, die nuwe Jerusalem, wat die hoofstad is en verteenwoordiger van die koninkryk, word die bruid genoem. Wie is die bruid? Wie is Christus se bruid? Kan nie hoor nie. Ek hoor verskillende antwoorde. Jy kan ek nie hoor nie, miskien is jy reg. Maar wat sê die woord en die geïnspireerde boek vir ons? Die heilige stad, die nuwe Jerusalem, wat die hoofstad is en verteenwoordiger van die koninkryk, word die bruid genoem. Lees in Openbaring, kom hierheen, ek sal jou die bruid toon, die vrou van die lam. En hy het my in die gees weggevoer op 'n groot hoë berg en my die groot stad getoon, die heilige Jerusalem, wat uit die hemel van God neer. Dit is duidelik dan, dat die bruid die heilige stad verteenwoordig, en die maagde wat uitgaan om die bruidegom te ontmoet, is 'n simbool van die kerk. In Openbaring word die kinders van God aangedui as die gaste by die bruidsmaal. Indien gaste, kan hulle nie ook die bruid voorstel. Was jy al by 'n troue gewees as 'n gas, en toe jy daar kom, toe vind jy uit, is die bruid? Nee. As jy 'n gas is, is jy 'n gas by 'n bruilof. Die aankondiging daar kom die bruidegom. In die somer van 1844 het duisende tot die verwagting gelei
om die onmiddellike wederkoms van die Here te verwag. Teen die aangewese tyd het die bruidegom gekom. Baie nie na die aarde soos die mense verwag het nie, maar na die oue van daar in die hemel. Na die bruilof, die ontvangs van sy koninkryk. Hulle wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die feestmaal en die deur was gesluit. Hulle sou nie persoonlik by die bruilof teenwoordig wees nie, want die bruilof vind plaas in die hemel terwyl hulle op die aarde is. Die navolgers van Christus moet wees soos die wat hulle Here verwag, wanneer hy van die bruilof terugkom. Maar hulle moet sy werk verstaan en om deur geloof volg, soos hy ingaan voor God. Dit is in hierdie sin dat het gesê word dat hulle ingaan na die bruilof. Dink nou aan die heiligdom. Sondaar bring die lammetjie, bely sy sonde. In geloof vertrou hy dat die lam wat hy gebring het, lam is sonder gebrek. Hy vertrou die priester om die bloed te neem tot in die allerheiligste. Die sondaar doen dit in geloof, hy doen dit nie self nie. En dis wat ons doen. Ons bely ons sonde op die lam, Christus, wat volmaak is, sonder gebrek. Hy is gelukkig ook die hoë priester, wat sy bloed neem tot voor die troon van God. Ons doen dit in geloof, omdat ons weet wie hy is. Hy is die monogenes. Deur die huwelikskleed en die gelykenis word die suiwer, vleklose karakter verteenwoordig wat Christus se ware disippels sal besit. Hoe besit jy dit? Aan die kerk is gegee dat sy geklee sal wees in fyn linne soos skoon en wit, met geen vlek of rimpel of enige so iets nie. Donderdag aand moet jy jou ID kom kry. Dit is die paspoort. Dit was vir Adam onmoontlik om voor die sondeval 'n regverdige karakter te vorm. Maar deur gehoorsaamheid aan God se wet, maar hy het gefaal om dit te doen. En as gevolg van sy sonde het ons gevalle natuur oorgeerf. Ons kan onsself nie regverdig maak nie. Omdat ons sondig en onheilig is, kan ons nie die heilige wet volmaak gehoorsaam nie. Ons het geen geregtigheid van ons eie om aan die wet te voldoen. Christus het 'n manier vir ons bewerkstellig om ons te verlos. Op die aarde gelewe, midde van versoekings en beproewings, net soos ons, hy het sondelose lewe gelei. Hy het vir ons gesterf en nou bied hy aan om ons sondes weg te neem en sy geregtigheid aan ons te gee. Wanneer ons onsself aan hom oorgee en hom as ons verlosser aanvaar, sondig soos ons mag wees, word ons om sy onthaalde as regverdig gerekend. Christus se karakter staan in vir ons karakter en ons word aanvaar voor God asof ons nie gesondig het nie. Soos in die aardse heiligdom, die verbondsark in die middel van die allerheiligste. So in die hemelse heiligdom, God se troon, sy antitype in die middel van die paradys van God, in die middel van die nuwe Jerusalem. Daar is die troon, en rondom die troon, van genade, die reënboog van belofte. Ek, Johannes, die heilige stad, nuwe Jerusalem sien neerdaal van God uit die hemel, toeberei. Bruid.
Nou hy ons vier hoekstene. Wat is die eerste een? In Adam, ewige dood. Ek hoor die regte antwoorde kom. In Adam, die ewige dood, as dit nie was vir God se plan van verlossing nie, het Adam en Eva daai dag gesterf, en nie een van ons sou vanoggend hier gewees het. Toe kom God se plan van verlossing in werking. Wat is die tweede een? In Christus, die ewige lewe, in steede daarvan, dat Adam en Eva sterf, ontvang hulle die ewige lewe in Christus. Wat is die derde een? Wat is die derde hoeksteen? Die skuilplek van die Allerhoogste, die wegkruipplek. En waar is die wegkruipplek vir 'n sondaar? In Christus. Dis die geheim. Dis God se skuilplek. Die skuilplek van die Allerhoogste. En wie doen dit? Die vierde hoeksteen. Die losprys. Die een wat in my plek gesterf het. Sodat ek en u die ewige lewe kan beerf. Ek wil graag as u die Bybel saamgebring het, om saam met my gedeelte te lees. Openbaring, die vijfde hoofstuk. Openbaring 5. In die regterhand van hom wat op die troon sit, nou Johannes wat skrywe, het ek 'n boekrol gesien wat aan die voor en aan die agterkant vol geskrywe was. En wat met sewe seels goed verseël was. Toe het ek 'n sterk engel gesien wat met 'n harde stem uitroep: "Wie is waardig om die boek oop te maak, deur die seels daarvan te breek?" Maar niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde was in staat om die boek oop te maak en daarin te kyk. Ek het baie gehuil, omdat daar niemand gekry is wat waardig was om die boek oop te maak en daarin te kyk nie. Toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie huil nie. Kyk die leeu uit die stam van Juda. Waar was die stam van Juda in die heiligdom opset? Aan die ooste kant, wat was die vlag van Juda? Die leeu. Kyk die leeu in die stam van Juda, die afstammeling van David, het die oorwinning behaal en kan die boek met die sewe seels oopmaak. Toe het ek voor die troon, wat omring was deur die vier lewende wesens, tussen die troon en die ouderling, lam sien staan. Die een wat geslag is. Waar het die sondaar ingegaan met die lam? Van watter kant af? Ooste kant. By die oospoort, die poort waar Juda was met die vlag, die leeu. En geen wonder nie. Die ouderling sê, kyk die leeu. Johannes kyk en hy sien 'n lam. Dis hoe die evangelie werk. Dis hoe die Bybel in mekaar inpas. Hy het sewe horings en sewe oë gehad. Die sewe oë is die sewe geeste van God, wat oor die hele aarde uitgestuur is. Hy het toegegaan en die boek ontvang uit die regterhand van hom wat op die troon sit. Net toe die lam die boek neem, het die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge voor hom gekniel. Elkeen van hulle het 'n siter gehad en 'n goue bak vol wierook. Gebede van die gelowiges, wierook altyd. Toe sing hulle een nieuwe lied, U is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak.
omdat u geslag is. Onregverdig, maar gewillig. En met u bloed mense vir God losgekoop het, uit elke stam en taal en volk en nasie. U het hulle 'n koninkryk en priesters vir ons God gemaak, en hulle sal oor die aarde regeer. Toe het ek rondom die troon en die lewende wesens en die ouderlinge 'n groot menigte engele gesien. Daar was duisende der duisende, ja, miljoene der miljoene. Ek het hulle hart hoor uitroep. Die lam wat geslag was, is waardig om die mag en rykdom, die wysheid en sterkte, die eer, die heerlikheid en lof te ontvang. Die hele skepping, alles in die hemel en op die aarde en onder die aarde en op die see, ja, alles wat daar is, het ek hoor sê, aan hom wat op die troon sit, en aan die lam, behoort die lof, die heerlikheid, en die krag, tot in alle ewigheid. Vier lewende wesens het gesê, amen. Ouderlinge, die hy, die lam van God, die monogenees, die enige, ons hemelse Vader, vanoggend weer 'n blik gekry in u woord van hoe u werk, en ons staan verstom en die wysheid van God om 'n plan uit te werk en voorsiening te maak vir elke mens om gered te word. Die vraag is, hoe reageer ek daarop? Dankie Here, dat u gewillig was om u hemeltroon te verlaat, om aarde toe te kom, om alles wat u gehad het, die prys gegee, self ontledig, mens geword. Een, sodat u ons kan red. Dankie vir daai groot prys, daai opoffering, en daai onuitspreeklike liefde. Help ons dat ons waardige ligdraers vir u sal wees in hierdie donker wêreld. Ons bid in Jesus naam.